Almal kort bietjie hoor. Êrens al my siel te verkoop. En almal kort bietjie vrede. Afskeid van die verlede. Kort een bietjie spasie, want almal het drome, en drome kort vlerke, en my vlerke kort spasie. Almal kort 'n bietjie ritme. Soos die waiters by Spur. Ai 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 ai. Almal kort iemand. Iemand om vas te wat blomme bring op 'n sondag en bel op 'n maandag net om te sê ek verlang na jou. Ek het besluit om 'n bietjie te rap oor hierdie lewe en hierdie plek, oor hoe ek weer probeer keer friseer, wanneer gaan ek leer, want ek soek ook 'n bietjie hoop en vrede. Een wees met wederkerende gebede, meer drome as drama, is seker te veel gevra. Maar as die reën kan seën en die liefde kan steen en die Here kan leen, hoekom voel soms nog alleen? In 'n wêreld van 7.7 biljoen, hier is wat jy moet doen. Wees die reën bring 'n reënboog. Baie dankie.